Johannes 17 vers 18. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Die Here het ons nog altyd gestuur om sy teenwoordigheid met ons te demonstreer. Eerstens dat ons vrug dra wat by die bekering pas en tweedens om te wys dat sy koninkryk het gekom. Ons blydskap moet egter daarin wees dat ons name in hemelse plekke in Christus opgeskrywe is. Ons kan met hierdie geestelike realiteit met gesag staan op Jesus se autoriteit in ons en sê: bose magte, engele van God aangestel oor hemelse prosesse, laat my deur na die troon van genade in Christus, want ek dra sy naam en Vader is my alles. Lukas 10 vers 17 tot 20. En die 70 het met blydskap teruggekom en gesê: Here, ook die duiwels onderwerp hulle aan ons in U naam. Toe sê hy vir hulle: Ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien neerval. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar julle moenie daaroor bly wees nie, dat die geeste aan julle onderworpe is nie. Maar wees liewer bly dat julle name in die hemele opgeskrywe is. Halleluja! Dit gaan oor die goddelike verhouding.